In watter een van die volgende elektriese masjiene word elektriese energie na meganiese energie omgeskakel? Die korrekte antwoord is D. Nou A en B is generators. Meganiese energie word omgeskakel na elektriese energie. 'n Generator genereer elektrisiteit. Dieselfde vind plaas met C. 'n Wisselstroom dinamo is waar meganiese energie omgeskakel word na elektriese energie. So A, B en C is verkeerd. In 'n motor, ongeag of dit nou 'n gelykstroom of 'n wisselstroommotor is, gaan daar altyd elektriese energie omgeskakel word na meganiese energie. So in die geval van 'n motor moet jy uitkyk vir 'n battery of vir een of ander elektriese bron wat die motor aandryf. Die korrekte antwoord is dus D.